Ja, ek gee elke dag kunsklasse en verlede Woensdagoggend, ag, Woensdagmiddag, toe was daar sewe kindertjies by my en een onder andere twee seentjies. En die een dogtertjie, sy praat altyd baie, maar sy praat baie, maar toe sê sy daar, terwyl hulle besig is om te verf of te skets, toe sê sy, toe vra sy my, "Tannie Jenny, kan ons nie vandag vir mekaar sê waarom hou ek van jou?" En ek sê vir jou sommer, dit sal ons lekker wees en want die kinders verskil en elkeen, dit is nou 'n lekker ysbreker. En so begin, of nee, kan ek sê, ja, en hulle begin praat en so kry elkeen weer, ek het ook weer verloor. Maar soos wat hulle met elkeen praat en sê, "Hoekom hou ek van jou, wat jy en wat mooi is in jou," so kan jy sien hoe daai kind se gesig ophelder. En ek besef hoe min ons kinders weet hoe waardig hulle is. En of hoe min hulle dit hoor. En ek weet vir ons ook, dis vir ons lekker om 'n kompliment te kry. Dit was net vir my wysig om te sien dat hulle wil. In hierdie lewe is dit vir hulle lekker om te hoor hoe Prys die awesome Here. hulle Amen. is. Dankie, Jenny. Wat sê